En 'n hartlike goeiemiddag aan elke luisteraar wat ingeskakel is hier by ons op Aksie met Reaksie. Ek is Dion En ek is Karen. en dit is lekker om weer met julle te kan gesels by die Woensdag na 'n Paasnaweek. Ek hoop elkeen het 'n lekker rit gehad en 'n lekker rustyd en dat alles lekker smooth verloop het en as julle familie gehad en gaan kuier het, waar ook al julle was, dat julle 'n fantastiese tyd gehad het. Maar Lekker rugskansie gehad het, ja. Yes. En nou Paasnaweek. weer reg is. Ons sien tog baie kinders wat nou moet kom eksamen skryf as hulle terugkom. Voel soos ek. Weer soos terug ek. aan werk. Dit is verskriklik. Dit voel toe jy nou af was, het dit gevoel soos dis donderdag en toe is dit ewe skielik Dinsdag. Dit voel nie soos 'n week nie. Ja, nee, ek weet nie. Tyd het net gegaan. Maar in elk geval, nou dat ons so op daai gesels, is daar 'n paar is daar 'n interessant, nie 'n paar nie, net 'n interessante topik wat ons met julle mee moet deel. En dit is 'n ding wat al hoe nader kruip aan elkeen van ons, of ons nou willens of wetens omgee daaroor, nie omgee daaroor nie. Ons is nou daar, so ons gaan nou die inligting met julle deel want dit is regtig iets wat op die voorstoep lê van almal. Ja, en dit is digitale IDs. Biometrics en beheer is wat ons vandag graag wil bespreek. So, welkom by Aksie met Reaksie weer eens. Vandag praat ons oor digitale IDs en wat dit werklik vir jou en vir my kan beteken. Ek wil sommer dadelik begin met iets persoonliks. 2 jaar terug het my hele Facebook profiel eenvoudig net verdwyn. Sure. Dit nie gesluit nie, dit het verdwyn. Dis gedelete deur Facebook. My besigheid, my bladsye, my groepe, alles weg, asof ek nooit bestaan het nie. En jy het nie eers die geleentheid gehad om dit te betwis nie. Nee, glad nie. Ek was al verskeie kere gestraf, in aanhalingstekens, wat hulle noem Facebook jail, oor plasings wat volgens hulle as onaanvaarbaar gemerk is, soos byvoorbeeld die voordele van cayenne pepper en grapefruit en gesonde goed, want ek werk mos nou met natuurlike gesondheidsprodukte. Dit was nou glad nie vir hulle aanvaarbaar nie en ek's gereeld gefact-check. Soms oor ou plasings wat jare later eers geëvalueer in aanhalingstekens is deur die sogenaamde fact-checkers. Ek sien hulle is nou, ek weet nie waar hulle nou is nie, maar bly net waar julle is asseblief. Pent up die hele tyd. Ja. Dit wys vir mense iets belangrik. As jou toegang tot 'n stelsel beheer word, kan dit ook weggeneem word. Dit is wat ons nou al agtergekom het. En dit is die grootste probleem en dis waar ons praat oor die digitale IDs vandag. Wat gebeur as jou identiteit self digitaal bestuur word? Maar nie deur jou nie, deur iemand anders. Kom ons kyk 'n bietjie wat dit als behels. Nou 'n digitale ID is 'n elektroniese weergawe van jou identiteit. Dit beteken jou persoonlike besonderhede bestaan as data in 'n stelsel en jy gebruik dit om jouself te bewys wanneer jy byvoorbeeld bankdienste gebruik, staatsdienste gebruik, reis, aanlyn aanmeld. Nou voorbeelde sluit lande in soos Estonia en India. En groot streke soos die European Union ontwikkel ook sulke stelsels. En ek dink ons het nou al gesien ook, waar was dit? Kanada, maar ons het eintlik al gesien daarvan en gehoor Brittanje was een van die grootes wat ook begin uitrol het oor die digital IDs, wat gaan gebeur, hoe dit gaan werk. Baie lande het dit al gedoen, maar meeste mense het niks te sê nie en Suid-Afrika is baie stil daaroor. Ek sien hierdie een ou Janus, wat is hy van? Is dit Sanepoel of wat is hy van? Hy praat verskriklik uit daaroor op Facebook en hy het al met verskeie groepe mense gaan gesels ten opsigte van dit, net om vir mense te laat weet wat dit beteken. Want in Brittanje is die pers nogal daarop, so hulle bespreek dit en hulle maak dit 'n oop bespreking sodat die mense bewus is van wat aangaan, maar in Suid-Afrika is ons pers so stil soos 'n duikboot. Doodstil. En die mense weet nie eers, jong, hier kom nou 'n skrif in my kop op. My people perish for lack of knowledge.
Want die meeste mense weet nie waaroor gaan dit nie. Ons weet nie waaroor gaan dit nie en wat die nagevolge en alles gaan wees van dit as jy dit kry nie. As ons dit kry nie, as ons nie iets daaraan doen nie. Ons gaan nou voordele en nadele hier insit. En ek dink net mense het die reg om te weet wat die voordele en die nadele van so iets is, sodat hulle informed decisions kan maak. Want as jy nie weet waarvan jy praat nie, dis regtig wat ons vroeër vandag bespreek het. If you don't stand for something, you will fall for everything. Not just anything, everything. You'll fall for everything, want hulle sê vir jou, jy moet dit doen. Ons hoef niks nie, jy moet niks nie. Jy, hoekom moet iemand anders beheer hê van jou? Ek hou nie van daai ding dat ander mense in beheer van ons moet wees nie. Die Bybel sê vir ons, each one is responsible for his own salvation. And the borrower is always subject to the lender. Dis hoekom daar baie dingetjies is wat ons doen, wat ons glad nie veronderstel is om te doen nie, wat ons in vicarious positions plaas. Ja, absoluut. Nou ja. Nou kom ons kyk, ons praat nou oor die biometrics en wat word gescan. Nou, hierdie is waaroor die digital ID gaan. Biometrics, luister baie mooi. Nou kom ons by die kern van biometrics uit. Biometrics beteken, jou liggaam word gebruik as identifikasie. Jou liggaam, luister mooi, dit sluit in jou vingerafdrukke, ons is al gewoond daaraan, jou gesig, so dis facial recognition, dis hoekom ons al hierdie honderde kameras oral rondom ons sien in die dorp. Jou oë, iris skandering, soms jou stem. Nou wanneer jy digitale ID kry, word hierdie data gewoonlik vasgelê, gestoor en gekoppel aan jou identiteit. En ons gaan terug en ek dink net daaraan soos daai deepfakes wat ek en jy al van gepraat het. Yep. Ook punt nommer 1. Ek weet nie ek kan nie sê dat die nuutste movie nie, maar die laaste film van Mission Impossible het uitgekom, nogals mooi gewys wat facial recognition doen, bioscanning en al daai tipe goeders wat jy Ek kry sommer hoendervleis van nou dink ek daaraan waar Tom Cruise nou, hulle kan jou enige plek optel met die facial recognition, orals, want die kameras is orals en hulle kan jou enige plek optel, hulle kan jou enige plek kry, want hulle scan jou liggaam. En toe moes hy 'n oogoorplanting kry om weg te kruip vir die staat, wat hom soek en hom oral kan kry, as gevolg van sy oë en alles. Hy moes 'n oogoorplanting daai was in kry. Minority Report. Ja, okay, ek dink nou aan iets anders, maar ja, Tom Cruise. Maar dit is nog steeds dieselfde. Ja, dis verskriklik, dis regtig verskriklik. Hy moes 'n oogoorplanting kry, iemand anders se oë. Kan jy jou voorstel nou, wat gebeur wanneer hierdie stelsel in plek kom, en nou sê hulle sit hierdie stelsel in plek om fraud te verminder, korrupsie te verminder. Regtig. As ek reg onthou, wat is iets soos by 300%. Regtig. Wat gebeur met jou as hulle jou identiteit wil hê? So in plaas van nou om jou geld te steel, gaan dit baie makliker wees om jou net uit te haal en jou features wat nodig is om gescan te word om daai geld te kry, wat online is, want daar gaan nie meer kontant wees nie. Ek dink nou sommer net hardop, né? Mense, julle het al klaar gesien op Facebook hoe hardloop al hierdie AI videoetjies wat gemaak word. Nou daai is net die begin, wat ons al van weet. Hulle is so ver al gevorder rondom dit. Dit is al deesdae al moeilik om agter te kom wat is 'n regte een en wat is 'n fake Presies, ja. video. Ja, om weer terug te kom ten opsigte van wat biometric scanning is. Jy word nie net geïdentifiseer deur 'n dokument nie, maar deur wie en wat jy fisies is. Ek dink presies op daai woorde, Karen, is soos wat ons altyd sê. Tyd vir 'n koppie tee. Laat ons die inligting kan inkry en dat ons hier verder kan ingaan oor wat voorlê en wag. So bly geskakel by ons op Aksie met Reaksie. Ons is nou weer terug by julle.
Welkom terug is op ons op Aksie met Reaksie. Nou as jy nou net ingeskakel het by ons op Eden FM, ons gesels oor die digital IDs, biometrics en facial scans. So ons het nou gegaan en bietjie gesels oor die digital IDs. Nou volgende gesels ons oor Ja, facial recognition en kameras. Nou, kom ons praat so 'n bietjie oor al die kameras wat ons oral sien, Dion. facial recognition werk soos volg. 'n Kamera neem 'n beeld van jou. 'n Stelsel meet jou gesig se unieke eienskappe. Dit word vergelyk met 'n database en jou identiteit word bepaal. Nou hierdie tegnologie word gebruik vir sekuriteit, misdaadvoorkoming. Ek wens dit was regtig so. Want dit is al soveel keer getoets, al hierdie verskriklike, fantastiese, fancy kameras wat hulle oral het, maar wanneer jy vir hulle sê, dit het gebeur, hierdie ouens het by die kar ingebreek, die het gesteel, dan kan hulle vir jou niks gee nie. So ek vertrou regtig niks wat ek sien nie. Misdaadvoorkoming, dit sou baie nice gewees het, want ons het gesien toe ons gery het vandag, daar's 'n kamera, 'n paar kameras op elke hoek in hierdie strate. En dan natuurlik, dit word gebruik vir toegang tot geboue en vervoer. Daai laat my dink aan ons was laas jaar by 'n vriendin in Gauteng gewees. Nou sy haar bril aangehad het op haar gesig, kon die en sy het by die sekuriteitshek gekom om uit te gaan. Ja. Dan tel die scanner haar nie op nie want hy ken dan nie met 'n bril aan nie. Ja, dit ding nie toegelaat om in te kom by 'n eie huis nie. Sommige dan wonder jy sommige kere of jy kan inkom want dit hou nie op nie. Hoe maak jy dan? Ja. Want ons het al beamptes gehad wat nie regtig, okay, dit is vir sekuriteit, ek en jy, Ja. maar ons het nogal gesukkel. Yep. Maar anyway, so. As jy uitgesluit word as gevolg van iets wat nou gebeur het, dan is jy in die moeilikheid. Maar ons gaan nou daaroor praat. Daar sê ons kom daar. Nou onthou nou, hierdie tegnologie word mos nou gebruik vir sekuriteit, misdaadvoorkoming en toegang tot geboue en vervoer, né? So sê hulle. Daar sê, maar dit kan ook beteken dat jou bewegings gevolg kan word, waar jy gaan, hoe gereeld jy iewers heen gaan en wanneer jy iewers heen gaan. Ja, dit beteken iemand weet altyd waar jy is. Ja, ons kan eintlik vir ewig oor hierdie onderwerp praat. Nou, wat behels dit dan prakties? As jy 'n digitale ID het, kan dit gekoppel wees aan, en dit gaan, jou bankrekening, want hulle is klaar besig om cash uit te phase, aan belasting, so, lekker, SARS het volle beheer en toegang tot jou bankrekening, of jy geld het of nie, aan jou gesondheid, soos dokters en so aan jou werk, en as jy moet reis, natuurlik, vlieg, wat ook al. Maar dit bring sekere voordele, vinnige toegang tot dienste, minder papierwerk, makliker verifikasie en minder identiteitsbedrog. Nou sê ons dit weer, regtig. Regtig vinniger toegang tot dienste. Het jy al by die hospitaal gesien? Daar staan die ou sit dan met sy een vinger en dit vat 3 ure vir hom om een docket in te pons. En dan staan daar, please be patient, we've installed a new system. Die datum wat daai ding al geïnstalleer is 2017. Please be patient. So vinniger toegang tot dienste in Suid-Afrika, okay. Minder papierwerk, vir wie? Nee? Makliker verifikasie, ja, maar minder identiteitsbedrog, met die deepfake en goeders wat aangaan, weet ek nie, want jy kry 'n hacker, waar is jou identiteit? En soos ek sê, ons kom nou nog by die nagevolge en die risiko's daarvan, né? Die deel wat die meeste mense regtig vra oor het, is nommer 1, verlies van toegang. As jou profiel of toegang beperk word, soos wat myne was op Facebook, né? Kan jy sukkel om dienste te gebruik? Met ander woorde, jy word nou beperk, as gevolg van iets wat jy gedoen het. Nou kan jy nie in jou bankrekening inkom nie.
jy word beperk om dit te doen. Hulle sny jou net eenvoudig van jou eie geld af. Of SARS besluit jy skuld hulle geld en ons gee nie om vir 'n afbetalingsooreenkoms nie. Ons vat net wat in jou rekening is. Hulle gee nie om of jy geld het vir kos of om jou huur te betaal of wat ook al die geval mag wees nie. Hulle het akses tot dit. So hulle gaan dit gebruik. Of jy kan selfs heeltemal uitgesluit word soos wat ek uitgesluit was uit my Facebook uit. En wat doen jy nou? Wat doen jy dan? Soos ek self ervaar ek met Facebook soos ek sê, maar net dan op 'n groter skaal, nê. Wat was dit? Is Mark Wahlberg, daai een movie, wat was dit? Wat hulle dis ook 'n een naam movie dink ek. Wat hulle besluit het, hulle pin iets op hom. En hulle het sy hele alles profiel goed ingesit, om gesê, hy is 'n fugitive, en hy het dit gedoen, en hy het dat gedoen, so orals waar hy ergens ingekom het, en sy ID gewys het, het hulle dit gesê, hulle het sy hele lewe verwoes, en as ons nou kyk na hackers en daai tipe van goedjies, baie ouens hack net om malicious te wees, net om te wys hulle kan, hulle gee nie om nie. Ek onthou destyds wat my website herhaaldelike kere, dankie tog vir my goeie backups en goeders wat ek gehad het, maar herhaaldelike kere het hulle my gehack en nou net hierdie hengse aardstukke daarop gesit, om te wys hulle was daar, want hulle gee nie om vir die skade nie, as jy nou nie backups het of wat ook al nie, dan is jy in die moeilikheid, man, as jou werk verloor. Maar dit is nou waaroor dit hierso gaan, wie gaan nou backups hê op al jou goed? Jy gaan nie backup hê nie, iemand anders gaan, nee? Dan is daar privaatheid. Al jou data is op een plek. Dit kan gemonitor word deur mense wat jy nie wil hê dit moet monitor nie. Dit kan moontlik misbruik word, né? Dan is daar beheer deur die stelsel. As verskillende stelsels gekoppel is, dan kan gedrag aangeteken word. Daar kan ook gevolge wees vir sekere optredes. Dan afhanklikheid. Jy raak afhanklik van tegnologie. En sonder toegang kan jy beperk wees. Nou, ek dink voor ons nog weer indelf in die volgende gesprekke in, gaan ons net geweer op 'n musiekbreek gaan. Ons is nou weer terug hier by julle op Aksie met Reaksie. So, en welkom terug op ons op Aksie met Reaksie. Nou kom ons gesels verder, Karen. Oor die praktiese voorbeelde. Ons kyk na China byvoorbeeld. Kom ons kyk na 'n werklike voorbeeld. In China gebruik hulle gevorderde tegnologie. Nou wat gebeur daar? Kamers gebruik facial recognition in openbare ruimtes. Mense kan geïdentifiseer word sonder dat hulle iets wys. Jou hele profiel kan geïdentifiseer word. Nou, 'n voorbeeld hiervan is as iemand onwettig oor die pad loop, hulle noem dit jaywalking, né? Hulle gesig word herken deur die kameras, 'n boete word onmiddellik digitaal uitgereik en hulle beeld kan op 'n openbare skerm verskyn. So, hulle het sulke groot pilare. So, as jy byvoorbeeld gejaywalk het of het jy een of ander iets gedoen, dan word jou gesig op hierdie groot pilare gesit waar almal dit kan sien. En dan is daar nagevolge. Sekere oortredings kan aangeteken word. Toegang tot sekere dienste kan beperk word. Byvoorbeeld, ek weet spesifiek van, ek ken mense wat daar bly en al vir jare lank. As jy 'n sekere demerit teen jou digital ID het, dan kan jy byvoorbeeld sekere goed nie gebruik nie. Jy kan nie op die moltrein ry nie. En wat doen hulle daar? Dit is hoe hulle by hulle werk uitkom. Dis hoe hulle by hulle goed uitkom. Dis hulle commute, ja. Dis 'n hengse iets wat jou verskriklik kan verontref. Dis 'n hengse inconvenience. En dan kan jy nie in daai area ingaan nie, want jy's beperk tot daai area. Sulke tipe van dinge. En daar's net 'n stelsel wat jou pin. Jy mag nie daar ingaan nie. En sou jy dit doen, word jy gearresteer. So dis iets wat voor lê. Ons sê nie, wel, mens kan nie sê dit gaan gebeur, dit gaan nie gebeur nie. Alles kan vir goed of vir sleg gebruik word. Ek weet, baie mense weet die al, Suid-Afrika is lankal nie meer sy eie land nie, ons is lankal uitgekoop deur China.
En wie het hierdie stelsels in hulle land? ... Dis al wat ek daaroor gaan sê. Nou, in sommige gevalle kan mense nie sekere vervoer gebruik nie, soos wat jy gesê het, of beperk word in sekere aktiwiteite. Dit wys hoe 'n stelsel gedrag kan beïnvloed. Ja, 'n stelsel kan jou gedrag beïnvloed. Nou, wat as jy nie 'n digital ID het nie? Nou, die ander kant, as jy dit nie het nie, kan jy stadiger toegang hê tot dienste of geen toegang tot dienste hê nie. Jy kan sukkel met banke of staatsdienste. Jy kan moontlik uitgesluit word van sekere platforms. Ek wil net 'n vraagie vra. Klink dit bekend, soos iets wat jy dalk eers in die Bybel gelees het van jy gaan nie kan koop of verkoop nie? Net so vraagie. Daar's hy. Nou, in 'n sterk digitale stelsel beteken dit jy kan nie maklik deelneem aan die ekonomie nie. Jy gaan glad nie kan deelneem as jy nie daai ding het nie, want jy gaan nie 'n bankrekening kan hê as jy nie daai digitale ID het nie. Jy gaan nie. Hulle het klaar in Suid-Afrika begin met dit, en waar het hulle begin? Die mees vulnerableste mense, die SASSA mense. En ek dink is 28 miljoen mense. So, Ja, jy sê. Nou, die groter vraag is, wat is 'n digitale ID? Dis nie dit nie. Die vraag is, wat gebeur wanneer alles aan mekaar gekoppel word? Jou identiteit, jou geld, jou beweging, jou toegang. Tegnologie op sigself is nie goed of sleg nie. Maar dit gee mag, en dit hang af wie daardie mag beheer. Nou, die belangrikste vraag is hierdie stelsel daar om mense te dien, of kan dit gebruik word om mense te beheer? Ja, sou jy gemaklik wees met 'n digitale ID? Of is jy bekommerd oor die moontlike gevolge? Ons wil nog 'n paar klippe in die bos gooi en vra, is digitale ID die merk van die dier? Die Bybel verwys in die boek van Openbaring na 'n stelsel waar mense nie sal kan koop of verkoop sonder 'n merk nie. Daar's tans geen bewyse dat digitale ID's daardie merk is nie, maar mense sien ooreenkomste. Ek sê altyd waar 'n roetjie is. Is 'n vuurtjie. Nee, soos identifikasie, toegang tot ekonomiese stelsels en moontlike beheer. Ander glo dit is simbolies, 'n geestelike keuse van lojaliteit. Die gevolgtrekking is, ons kan nie met sekerheid sê dit is die merk nie, maar dit laat mense vra oor die rigting en beheer. Ja, wat gaan met my gebeur as ek nie 'n digitale ID het nie? Dit hang af van die land en beleid, maar moontlik kan dit die volgendes wees. Jy sal steeds kan funksioneer, maar moeiliker. En stadiger toegang tot dienste hê, meer papierwerk hê, wel, moontlike uitsluiting van sekere digitale platforms. Ek dink hierdie is baie mild gestel. Ja. Want as jy, hoe gaan jy iets kan gaan koop as jy nie 'n digitale ID het nie? Want as jy nie 'n digitale ID het nie, het jy nie akses tot jou geld nie. So, dit gaan nie wees dat jy dalk moeiliker gaan funksioneer nie. Jy gaan nie kan funksioneer in die stelsel as hy met 'n digitale ID werk nie. Jy gaan nie kan nie. En ons het al 'n paar plekke gekry wat sê hulle vat nie kontant nie. Ja, wat gaan jy dan doen? So in 'n sterk digitale ekonomie kan dit beteken jy is beperk in sekere areas van deelname, in meeste areas, want jy gaan geen geld hê nie. Nou kan my toegang geblok word soos met Facebook? O ja, my ervaring met Facebook wys dat toegang tot 'n digitale stelsel wel beheer kan word. Met 'n digitale ID is daar gewoonlik wetlike prosesse, maar toegang kan steeds beperk word in sekere gevalle, byvoorbeeld wetlike oortredings. Die verskil is,
Facebook is 'n privaat maatskappy. 'n Digitale ID word gewoonlik deur die staat beheer. Maar die beginsel bly: toegang tot stelsels kan beheer word. En wat presies word van my gescan? Kom ons kyk 'n bietjie. Dit word gewoonlik is jou vingerafdrukke, 'n foto van jou gesig, soms jou oog of iris-skandering. Nou hierdie data word gebruik vir identifikasie, sekuriteit en verifikasie. Dit word as jou biometriese identiteit beskou. Ja. Wat doen al die kameras met facial recognition? Hierdie facial recognition kameras wat oral is, neem 'n beeld van jou gesig. Dit ontleed unieke kenmerke en dit vergelyk dit met 'n databasis. Dit word dan gebruik vir sekuriteit, misdaadopsporing en toegangsbeheer. Vir my is dit sover ek judge die history van ietsie en ek het nog nie gesien dat dit regtig vir sekuriteit of misdaadopsporing gebruik word nie, soos dit eintlik baie maklik is om te doen nie. Al wat ek ongelukkig sien is die toegangsbeheer storie. Maar dit kan ook gebruik word om bewegings op te spoor en mense se aktiwiteite te monitor en te verhoed. En wat gebeur in lande waar dit reeds gevorderd is? In China word facial recognition wyd gebruik. Mense kan outomaties geïdentifiseer word en boetes kan digitaal uitgereik word. Nou die voorbeelde hiervan is iemand loop oor die pad waar dit nie toegelaat word nie. Hulle sig word herken, hulle kry 'n boete, soms word hul beeld publiek vertoon ook, afhangend van seker hoe groot dit is. In sekere gevalle kan toegang tot vervoer beperk word en soos ons net gesê het, om te commute op die bus en jy word nie toegelaat Op die trein. Ag, op En die dis trein, ja. dis basies jou enigste manier van hoe jy by die werk of waar ook al jy moet kan kom. Nou, beteken dit die regering kan my beheer? Die tegnologie self gee daardie moontlikheid. Maar of dit gebeur hang af van wette. Grondwetlike beskerming. Ons het al daaroor gepraat. Daar staan dit in die wet, maar wie moet die wette toepas? Dit is ons probleem in ons land. En dan hang dit ook hoe die stelsel bestuur word. Daarom is die wetlike vraag nie net tegnologie nie, maar wie beheer die tegnologie en hoe word dit gebruik en beheer? Nou gaan alles uiteindelik een globale stelsel word? Die antwoord: daar is 'n internasionale samewerking tussen lande, maar daar is nie bewese feite van een wêreldstelsel wat alles beheer nie. Ja, ek het 'n vraagie daaroor, want hoekom is daar 'n internasionale samewerkings reëling tussen lande as hulle nie beplan om dit in een wêreldstelsel te verander nie? Verstaan jy? Dit maak mos nou nie sin nie. Ons het nodig om ons gesonde verstand te gebruik. Die Bybel sê vir ons is nie 'n gees van vrees gegee nie, maar we've not been given a spirit of fear, but of power, love and a sound mind. 'n Gesonde verstand. Ons vergeet heeltyd om daai gesonde verstand te gebruik, né? Nee? So wat wel gebeur is lande bou soortgelyke stelsels en hulle maak dit versoenbaar vir reis en handel. Natuurlik. Alles word vir ons gerief gebruik, né? Vir jou sekuriteit. En wat sê die Bybel? Ja, safety and security. Wat sê die Bybel van daai spesifieke woorde? As dit genoem word, wat gaan aan in die wêreld? En daar was nou iets anders wat ek ook aan gedink het, wat ek nou wou gesê het. O ja, vir ons gerief, maak dit makliker. Onthou, ek het altyd vir my suster gesê, die duiwel, die vyand, kom nie en sê, "Wah, hier's ek die duiwel nie." He comes as an angel of light. Nee? 'n Paar dingetjies om aan te dink. Ons het nou die voordele en dan is daar pros en cons
mens moet al twee kante ondersoek, né? Die Bybel sê baie mooi vir ons. Ondersoek alles, alle dinge, behou die goeie. Ja, die Bybel sê ook vir ons, alles is geoorloof, maar nie alles is goed vir jou nie, né? Ons is discernment gegee, gesonde verstand en onderskeidingsgees wat ons moet gebruik. So, dit gaan nie net oor tegnologie nie, dit gaan oor vertroue, beheer en keuses, en elkeen van ons sal moet besluit, hoe gemaklik is ek met hoe my identiteit bestuur word. Dit is the crux of the matter. Hoe gemaklik is ek met hoe my identiteit bestuur gaan word? Sure. Ja, dit is nogal 'n interessante onderwerp te gesels, die pros en cons wat jy nou gesê het, Karen. Ja, ons kan baie Maar lank hieroor gesels. Realiteite lê voor en wag. En ek noem dit, want ek noem eintlik die volgende, want ek weet dit is wat ek gelees het. President Ramaphosa het wel in die ek dink dit was in Maart, gesê dat die digital IDs wil geenrol of moet geenrol word in die jaar van 2026. Dit was nou. So dit is, soos ek gesê het, op die voorstoep. Ja, dit is net vir my baie interessant, soos ons net nou so vinnig gepraat het oor, dat in Engeland, hulle is eintlik agter ons. Ek het regtig gedink, Suid-Afrika, amper 'n third world country, so ons gaan bietjie laaste in die ry staan om hierdie verskriklike goeders op ons afgesmeer te kry, maar toe nie, hulle het al klaar, ek gaan my verstout om te sê wat ek gelees het, as ek reg onthou, omtrent al 23 miljoen SASSA gebruikers se digital ID alreeds hulle dit klaar gedoen. En dan weet ons nie eers hoeveel ander mense het dit al gedoen nie. So, en soos ons ook gesê het, die media is doodstil daaroor. In Brittanje is die media aan die gang en die mense praat verskriklik daaroor. En daar's optogte daarteen en alles, want weet, baie mense dink net aan 'n quick fix. Ons het al oor quick fixes gepraat. Daar is nie so iets as 'n quick fix nie. Almal wil alles nou gedoen en vinnig gedoen. Almal is baie lui deesdae, regtig. En hulle wil net een pilletjie om alles reg te maak en hierdie digital ID, dit gaan alles so maklik maak as jy kyk na baie mense se aanmerkings wat hulle maak daaroor wanneer iemand daaroor praat. Maar jy dink nie aan die lang termyn gevolge daaroor nie. Vir elke aksie is daar 'n reaksie. Vir alles wat gebeur is daar 'n gevolg, and you are free to make the choice, but you are not free from the consequence of that choice. You're not free from it. En as jy eers daarin is, gaan jy nooit ooit op geen manier daar uitkom nie, behalwe as jy uit hierdie lewe uitgaan. Dis die enigste manier hoe jy daar uit gaan kom. So, dis waaraan jy nou moet dink. Dis 'n fantastiese, dit kan, soos alles in die lewe. Daar's musiek wat vir the good gebruik word, en dan is daar musiek wat vir the bad gebruik word. Daar's frekwensies wat vir the good gebruik word om mense te heel en gesond te maak, dan is daar frekwensies wat vir the bad gebruik word, vir beheer en om mense dood te maak en al sulke tipe van goeders. Dit is, ekskuus, alles kan vir goed of vir sleg gebruik word. En dit is waar hierdie ding nou hier inkom. In wie se hande gaan hierdie goed kom? Ons het net so bietjie geraak aan hackers. As iemand inhack, soos wat hulle al reeds gedoen het in groot stelsels, en al daai mense se alles, jou bloedgroep, jou absoluut, al jou mediese inligting, al jou finansiële inligting, alles van jou is op daai stelsels, en iemand hack daarin. Wat gebeur dan? Hulle kan jou afsit. Hulle kan alles van jou vat. Hulle kan jou hele persona oorvat. En dis so maklik. Groot stelsels, groot banke, groot sekuriteitstelsels is al so oorgevat. En Poppy Act gaan nie help daar nie. Onthou nou, wanneer jy jou biometrics vir hulle gee,
gaan daar nie meer so iets soos Poppy Act bestaan nie. Dit kan nie bestaan nie. Want nou, banke is nie veronderstel om hierdie goeders te deel, maar hulle doen dit. Hulle deel dit onder mekaar. Die polisie gaan dit deel met met die hof, en die hof gaan dit deel met daai en die gaan dit deel met daai en ons het mos nou al gesien, mense werk sonder integriteit. Hulle gee nie om wat sê die wet nie. Ek slip vir jou 'n paar rand onder die tafel en daar gaan iemand se digital ID goeders. Al jou biometrics is by iemand anderste en so word dit versprei en jy is in jou kanon. As jy jou OV uitvee, is al jou geld weg, is alles wat jy het weg en jou ID is weg. Jou identiteit is nie meer jy nie. So, dis so maklik om dit te doen vandag met alles wat so op rekenaars en alles is. So dink baie mooi voor mens besluit te neem om daai tipe van goeders net so willy-nilly te aanvaar. Dink 'n bietjie aan die nagevolge en ek weet, ons het nou vir 'n paar mense 'n paar dinge vertel wat hulle nie aan gedink het nie en nie van geweet het nie. En dis hoekom hierdie tipe programme hier is, sodat ons julle kan inlig oor wat daar buitekant aangaan en wat wette sê. Soos ons gesê het, daar's wette, maar wie moet dit enforce? Wanneer die mense wat veronderstel is om daar aangestel te wees om ons te beskerm korrup is, wat gebeur met daai wette? Dit beteken niks. Dit beteken niks. So ons moet onthou, there is power in agreement. Nee? Power in agreement. And when two or more of you agree upon anything as on touching it, it will be done. Maar ja. Dan sê julle, ja, dit was dan nog 'n redelike interessante onderwerp. Ja, baie interessant. Ek hoop julle het goed geluister en yes. Ons sal dit weer op Spotify en op YouTube laai en dan ook op ons aksie met reaksie Facebook page, sodat julle enige tyd daarna kan gaan luister en share dit asseblief. Dis hy. En soos wat ons tyd ook maar aanbreek, Ja. moet ons julle weer groete hier uit Mosselbaai se ateljee uit. Tot volgende week toe, waar ons weer met julle verder gaan gesels. Maar ons gaan eers oorgee aan ons kollega aan Oudtshoorn, dat hy vir julle verder invat tot en met Charlotte toe. Ons groet julle uit Mosselbaai se ateljee tot volgende week toe. Ek is Dion. En ek is Karen. Totsiens julle. Geniet die week.